Goeiemôre, dit is maandagoggend 24 Junie 2024. Ja, ek groet julle hartlik hier vanaf die walle van die Groot Rivier. Lekker om na die naweek weer terug te wees. En ek wil net begin deur vir julle almal baie dankie te sê vir die letterlik honderde opbouende boodskappe, positiewe boodskappe van aanmoediging wat ek ontvang het van julle getroue kykers en luisteraars na hierdie oggendprogrammetjie van ons. En ek weet ja, 'n mens moet maar 'n blinde oog draai op opmerkings en kritiek wat nie noodwendig daarmee saamgaan nie, want dit is tog in ons almal se belang om wêreldwyd die situasies dop te hou en te weet wat gaan aan. En ek gaan dan sommer ook vanoggend beginne deur gou te praat oor die eskalasie in die Midde-Ooste, onder andere. Ons weet van die Hamas-aanval op 7 Oktober en hoe die Israelies toe teen Hamas opgetree het, die aanvalle in Gaza en natuurlik die verskillende opinies wat gehandhaaf word oor wie is reg en wie is verkeerd. Ons het gesien hoe Palestynë en Palestynse simpatiseerders wêreldwyd protesoptogte gehou het en dit het eintlik as 'n skok gekom tot die westerse heersers. Nou, ons is ook bewus daarvan dat daar in die noorde van Israel, die Golan Heights, was daar 'n toenemende konfliksituasie tussen Israel en Hezbollah. In die Gaza-strook Israel teen Hamas, nou in die noorde Israel teen Hezbollah. Maar daar het 'n interessante dingetjie daar gebeur. Ek gaan net so vinnig vir julle hier 2 fotootjies opsit. Die eerste een sê daar Hezbollah can make Israel uninhabitable in 72 hours. Want die vrees is as hulle die kragnetwerke takel, dan kan Israel sonder krag wees. En 'n skokkende beeldmateriaal het uitgekom waar Hezbollah met 'n verkenningsdrone deur die Iron Dome gevlieg het en sensitiewe militêre installasies en vlootinstallasies afgeneem het en die beeldmateriaal daarna wyd op sosiale media gedeel het en dan ook vir Israel self gestuur het, wat ek dink die Israelies koud gelaat het, want ek dink nie hulle het verwag dat Hezbollah dit sal kan doen nie. Nou, op die regterkant se fotootjie sê hulle sien Hezbollah magte wat daar saamgetrek is met van die wapentuig wat hulle het. Maar dit is dan nou veral hierdie opmerking wat gemaak is dat hulle kan binne 72 uur kan hulle vir Israel lam lê. Dan wonder 'n mens onmiddellik, wat sit hier agter? Word Hezbollah aangemoedig om die stryd te verewig teen Israel? Is dit dalk 'n poging om wapentuig na Israel toe te kanaliseer vanaf die VSA in plaas daarvan dat dit na Oekraïne toe gaan? En dan die regverdige vraag, sit Rusland dalk agter dit? Deur natuurlik hulle een bondgenoot Iran. So deur daai stryd te verewig het Israel meer wapens en ammunisie nodig en vat dit langer om wapens en ammunisie in Oekraïne uit te kry, wat natuurlik Rusland se offensief in Oekraïne vergemaklik. Nou ja, ons het gesien dat tot die skok van die Weste het Putin die afgelope week het hy dan nou Noord-Korea besoek, samesprekings en 'n wederwysige verdedigingsooreenkoms met Korea onderteken. En westerse kenners soos Dr. Gilbert Doctorow van Brussels dan ook sê
uiteindelik is dit 'n skok vir die Weste, want nou, as daar nou in Korea probleme kom, of wanneer daar op Russiese grondgebied aanvalle is, dan is Korea of dan Rusland verplig om die ander een te gaan help. En skielik sien ons 'n samevloei van bondgenootskappe rondom Rusland en China aan die gebeur. Net daarna vlieg Putin toe na Vietnam, en ons weet dat dit is met ontsteltenis deur Amerika ervaar. Hulle het onmiddellik afvaardigings Vietnam toe gestuur om daar te gaan waarsku en dreig dat hulle nie in 'n ooreenkoms met Rusland moet ingaan nie. Ek dink die Amerikaners het al vergeet dat Vietnam het hulle verslaan in die Vietnamoorlog, en niemand sal die chaotiese onttrekking in 1979 glo as hulle dit vandag op beeldmateriaal moet kyk nie. Soortgelyk aan, ek dink Baghdad, waar die Amerikaners 'n haastige vertrek gemaak het, dieselfde het gebeur in Vietnam met die patrie van die Amerikaners. Daar het letterlik helikopters in die see ingestoot van die vliegdekskip af om plek te maak vir vlugtelinge wat moes saamgaan na Amerika. Nou, uit dit alles uit, het dit vir ons baie duidelik geraak dat die kortsigtigheid van die Weste deur die Oekraïne te bly bewapen om vir Rusland die groot vyand te maak, om vir Satan te demonifiseer en om dan die sanksies toe te pas, moes hulle verwag het dat hulle die oppositiegroeperings in mekaar se arms sou injaag. Nou ja, dan sit ons nog met die Houthis en die Rooi See situasie. Daar is 'n foto van die Dwight D. Eisenhower vliegdekskip, wat ook deur die Houthis getref was en wat nou terug is op pad na Amerika. En dan net verlede week was daar weer 'n skip gesink deur die Houthis, en daar sien ons die boeg van die een skip uitsteek, soos wat hy van agteraf gesink het. Hy was getref deur 3 missiele, een naby die agtersteewe, een in die middel en een meer na die voorkant toe, en gevolglik het hy vinnig ondergegaan. En die Houthis is nie eens 'n goed georganiseerde weermag nie. Nee, glad nie. So wat sien ons is besig om te gebeur? Ons sien dan dat Rusland nou 'n verdedigingsooreenkoms het met Noord-Korea. Ons weet dat hulle het 'n baie goeie handelsooreenkoms met China gesluit. Ons weet dat hulle tegnologie verskaf aan Korea, ook aan Iran, en dan nou Vietnam regsonder. As ons die magte van die wêreld moet groepeer en ons sê die NAVO-lande plus Amerika sit hulle magtige talle gewys bymekaar, dan oordonder die Russiese groepering, die Oosterse groepering, die Amerikaners met 'n gemaklike 5 soldate vir elke een wat die res van die wêreld het. Tog hou die Weste aan krap, ten spyte van die gevare wat kan voortvloei daaruit. En dan hier oor die naweek het Putin gesê, wel, as julle Oekraïne kan bewapen met julle wapentuig, met ander woorde, ons vyand versterk met wapentuig, dan kan ons en sal ons al julle vyande ook bewapen. En daar sit Cuba, ons weet van die flotille wat Cuba toe gevaar het. Ons hier aan die linkerkant is dit die Hezbollah vlag, hier aan die regterkant is dit die Houthise vlag, en dis almal vyande, direk of indirek, van Amerika. En ons sien nou dat daar verskerpte vermoëns bestaan by die Houthis, en dat daar ook toenemend verbeterde wapentuig en aksies dan by die Hezbollah kant is. En ons moet onsself dan die vraag afvra of Putin
werklik besig is om woord by die daad te voeg en dat dit dalk verband hou en ek glo dit doen met die hele kwessie dat die Hezbollah nou skerp aanvalle op Israel begin doen het. Ons het gesien hoeveel keer het hulle al die Iron Dome deurgedring met hulle missiele en wat daarmee saamgaan en dit dan om Amerika se pogings om Oekraïne te versterk deur bewapening en ammunisie te verskaf, nou die gevegsfronte oral rond verdeel. Nou ja, ek dink dit was 'n groot misverstand of 'n misverstand van die vermoë en dan 'n onderwaardering van wat kan gebeur en wat sal gebeur as jy jou vyand onderskat en dit is beslis so gedoen. Nou ja, daar hier in Suid-Afrika weet ons dat die regering van nasionale eenheid sukkel om op dreef te kom. Ek hoor van hulle wil nie die ministersposte verminder nie, inteendeel hulle wil dit aanvul met 20 nuwe ministers om plek te maak vir die DA in die regering. En 'n mens moet die vraag vra, is dit adjunkposte of wat se poste is dit? Want dit lyk nie of die ANC enigstens wil beheer oor sê die weermag, die polisie, die justisie, die banke, die geldstelsels wil prys gee vir beter bestuur deur DA nie, maar dat hulle bloot gaan inkom as blygemaakte LP's. So 'n mens moet maar net wonder wat gaan daar gebeur, maar as ek so vinnig na die situasie kyk en dit opsom tans, dink ek nie daar gaan veel verander nie en die geuite woorde, daar het niks verander nie ten opsigte van verbetering in die regering en regeringsvermoë nie. Maar kom ons hou die situasie dop, dis nog jonk, dis nog onlangs en ons weet dat 20 ekstra ministeriële poste gaan weer 'n klomp geld vra. Ons spandeer al klaar hopeloos te veel in die staat, in die regering, eintlik 'n vermorsing van geld. En dan het 'n leser op X, Twitter, gesê dat Suid-Afrika is nou die mees anti-wit land in die wêreld. Nou waar dit is, weet ek nie. Ek gee bloot hierdie lid se opsomming deur. Maar dink daaroor, dink mooi daaroor. In 'n groot mate is dit waar. Want ons sien dan ook hoe Ronaldo Gous nou verbied word om 'n lid van die parlement te word, 'n LP te word, oor 'n video wat gemaak was, ek dink 8 jaar gelede. So ons sien dat daar nie vir ons groepering van die bevolking 'n verbetering gaan wees nie. Die situasie wêreldwyd versleg. En ek dink die hoop dat daar nou 'n beter regering sou wees, het ons al klaar versaak. So al wat oorbly vir ons is om te sorg dat ons gereed is, om te sorg dat ons reg is, om te sorg dat ons mense kan help in 'n tyd wat dalk nader is as wat ons dink en baie ernstiger gevolge gaan inhou as wat ons kan verbeel. Nou ja, hierdie week dan nou net gou vinnig, net so 'n genadetyd wenk vir die dag is, hou jouself gesond, doen 'n paar oefeninge soos en met dit wat jy kan, gesels met jou familie, deel jou bekommernis en sorge met hulle en dan bid jy vir hulle. Hou ons oë gerig op ons Skepper en daar sal vir ons uitkoms wees. Mooi loop, lekker dag en moenie vergeet om jou kondensmelk koffie vanoggend te geniet nie.
Lekker dag.